Goeiemôre gemeente en baie welkom bij ons online diens. Maak nie saak waar jy vanochtend is nie, of jy dalk daar in jou slaapkamer nog is, en of jy in jou sitkamer sit, of voor jou rekenaar is, om na ons online diens te luister nie. Jy is welkom, en ons hoop dat die Heere vir jou vandag baie goed gaan wees. Daar is net so 'n paar afkondigings wat ek wil vir julle gee. Die een is dat ons het twee personen tot die kerkraad gekies, Lani Landsberg en Shal Gerber. Hulle is altwee as diakens verkies en as hulle aanvaar sal hulle op die 7 maart bevestig word. En dan het ons 'n wêreldbiddag vir vrouwe en ek glo hulle gaan nou nie die mans uitskop as hulle so opdaag nie. Op die 5 maart, daar gaan 'n skyfie vertoon word een of ander tyd in die aanlyn diens, en julle kan al die besonderhede op die skyfie sien vir die 5 maart se wêreldbiddag geleentheid. Kom ons raak stil en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons so in die stilte van die oomblik u fyn stem, u fluistering kan hoor. En dat ons kan weet dat u by ons is. Want u het vir ons gesê dat waar twee of drie in u naam by mekaar is, daar is u self in hulle teenwoordigheid. Dankie Vader dat u vir ons die Heilige Gees gestuur het. Hy wat met onuitspreeklike sigtinge vir ons intree by die Vader se troon. Dankie Here dat ons Here Jesus, ons verlosser, aan u regterhand kan sit en dat hy ook namens ons pleit en namens ons intree. Ons weet dat die kerk is sy kosbare bruid en daarom in hierdie oomblikke wil ons al die lof en al die eer en al die dankbaarheid van ons harte na u toe bring. Ons bid Vader dat u in hierdie oggend ons hier sal ontmoet en dat u met elkeen van ons sal praat. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Wat ons bezig is met die reeks, die lesse wat ons op die berge of in die berge leer, staan ons een bykie stil by Jesus' bergpredikasie en ook ander gedeeltes in die skrif waar ons met die leiding van Jesus te doen kry. Ons is nou in die 7 weke van leiding wat ons dink aan die tyd wat Jesus op aarde was en wat hy na die kruis toe gegaan het, waar hy op Goeie Vrydag vir ons
en vir ons sondes gesterf het. Nou vandag gaan ek so 'n bietjie gesels met 'n les wat Jesus vir ons leer daar in Matteus 7. Voordat ons dit lees, baie van julle het seker al hierdie prent of beeld gesien. Nou hierdie skildery wat in 1866 geskilder is, was 'n uitbeelding van die Matteus 7 gedeelte wat ons gaan lees. Die breë en die smal weg. Jesus sê daar in Matteus 7 vanaf vers 13, gaan deur die nou poort in. Die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarin breed. En die wat daardeur ingaan is baie, maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarin smal. En die wat dit kry is min. Pas op vir die valse profete, hulle kom na julle toe in skaapsklere, maar in werklikheid is hulle verskeurende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry 'n mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dissels? Elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie tog slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle die valse profete dan aan hulle vrugte ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in die naam gepreek nie, deur die naam duivels uitgedryf en deur die naam baie wonders gedoen nie. En dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. 'N gedeelte in die Bybel wat aan ons baie bekend is. Nou nie een van ons hou daarvan om voorgesê te word nie. Ons hou daarvan om keuses te hê. Dit het ons allemaal weer opnuut besef in hierdie tyd van inperking. Dat ander mense vir ons reël stel is vir ons baie swaar en baie moeilik. Ons is bederf in ons moderne era met keuses. Die van julle wat nou so 'n bietjie ouer is, ek sal nou die tyd onthou toe televisie in Suid-Afrika aangekom het. En daar was maar uiters een kanaal in die begin en later miskien 3 en later 4. Maar vandag het ons dosyne kanale op televisie van wat ons kan kies. As ons winkel toe gaan, dan is die rakke vol produkte. Daar is net een soort waspoeier en daar is 3 of 4 of 5 soorte waaruit ons kan kies. Tandepasta, ons het 'n verskeidenheid van keuses. Ons hou daarvan om keuses te hê. Selfs in die kerk het ons vandag die vryheid om te kan kies na watter diens ons wil luister of watter dominee se boodskap ons wil hoor. As ons nie hou van wat die dominee sê nie of ons hou nie van die kerk nie, ons hou nie van die boodskap nie, dan gaan ons na die volgende een toe, totdat ons iemand vind wat vir ons sê wat ons graag wil hoor. In Jesus se groot preek, in Matteus 5 tot 7, die bergpredikasie, het hy hierdie belangrike aspek waaroor ons vanoggend met mekaar gesels, baie duidelik kom uitspel. Daar is eintlik net 2 keuses wanneer dit kom by ons geloof. Daar is net 2 opsies. Jy doen wat die Here vir jou vra of jy doen dit nie. Jy soek jou eie belang en jy bou jou eie koninkryk of jy soek die koninkryk van God. Jy maak vir jou skatte op aarde met mekaar waar mot en roes dit kan laat vernietig of jy maak vir jou skatte in die hemel by mekaar. Ons dien die Here of ons dien die wêreld. Jesus praat van ons dien vir Mammon, die geldgod. So dis eintlik maar net 'n ja of 'n nee vir Jesus. In hierdie gedeelte praat Jesus van 2 weë, 2 paaie, 'n breë weg en 'n smal weg. Hy praat van 2 poorte, 'n breë poort, 'n smal poort. Hy praat van 2 soorte leraars, hulle wat getrou is in die evangelie, hulle wat ontrou is en wat 'n vals leer verkondig. Daar's 2 soorte reaksies. Daar's mense wat in gehoorsaamheid doen, daar's mense wat nie doen nie.
Daar is twee fundamenten, sê Jesus. Jy bou op die rots, jou lewe op die rots, of jy bou jou lewe op die sand. Dis eenvoudig. Dis so eenvoudig dat selfs 'n kind dit kan verstaan. En ons allemaal moet een van die twee kies. Ons moet die eerste pad kies waarvan Jesus praat, die breë pad wat na die verderf toe lei, of ons moet die smal pad kies met die smal poort. Wanneer Jesus oor die breë pad praat, dan is hy nie baie positief oor hierdie pad, oor hierdie weg wat mense volg nie. Want die uiteinde van die pad is die verderf. Jesus praat in hierdie gedeelte van die breë pad en dan wil hy vir ons laat verstaan dat daar is baie wat op daardie pad loop, want is die pad van die minste weerstand, is die pad van die minste opoffering. Dis die pad waar mense is wat baie opinies het en wat baie lewenskeuses het. Dis die pad wat mense wat self wil kies wat vir hulle reg en wat vir hulle verkeerd is, wil loop. Spreuke 16 vers 25 sê, daar is 'n weg wat vir die mens aanneemlik lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Hierdie pad van die verderf, hierdie pad van hierdie breë pad, is nie die pad wat God wil hê dat sy kinders moet loop nie. Daarom vertel Jesus vir ons van die smal weg, die smal weg wat na die smal poort toe lei. Dis die beproefde pad. Dit is Godse pad. Dis die pad wat Jesus wil hê dat ons agter hom aan moet loop. In die oë van die wêreld is die smal pad die minder aantreklike pad om te gaan. Want is die moeilike pad. Dis die pad van opoffering. Maar dis ook die enigste pad wat na die lewe toe lei. In Johannes 14 vers 6 sê Jesus baie duidelik: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Daar is nie 'n ander pad na God toe nie. Ja, hierdie smal weg het baie merkers en daar's baie grense op hierdie pad. Maar genadiglik loop ons nie hierdie pad alleen nie. Al is dit vir ons hoe swaar en hoe moeilik. Ons loop hierdie pad saam met die Here. Jesus self het gesê, as iemand my wil volg, moet hy sy kruis opneem en my volg, moet hy agter my aanloop. Wat vir my die implikasie gee dat Jesus vooruit loop. Ek is nie alleen op hierdie pad nie. Saam met Jesus wat vir my die voorbeeld stel, het God vir my in die Bybel gegee as die padkaart waarop ek hierdie pad kan volg. Die Bybel is die manier waarop ons Godse reëls en Godse grense verstaan. Daar is nie ander paaie wat na God toe lei nie. In ons wêreld met sy breë pad mentaliteit, dink mense dat alle paaie lei na God toe. Daar is verskillende paaie wat na God toe lei, dat verskillende godsdienste, maar net verskillende invalshoeke na God toe is. Dis nie wat die Bybel ons leer nie. Die Bybel leer vir ons, daar is net een God, en daar is net een manier om by die Vader van die hemel en die aarde uit te kom, en dit is deur Jesus Christus en deur ons verhouding met hom. God is baie duidelik oor hierdie smal pad en hierdie breë pad. En God is baie duidelik oor waarheen hierdie paaie lei. As jy in 'n verhouding met Jesus Christus leef, en as jy vir God die Vader ken, en jy vir God bo alles lief het, en gehoorsaam is in wat die Here vir jou vra, dan is jy op die beproefde pad, dan is jy op Godse pad, en dan is jy op pad na die lewe toe. Jesus was nogal redelijk ernstig oor bekering gewees toe hy aarde toe gekom het. Dit was een van die sentrale temas in sy boodskap. Van die begin af het hy gesê, bekeer julle want die koninkryk van die hemel het naby gekom en daarna het hy met homself na homself verwys. Hy het die koninkryk verteenwoordig, hy het die koninkryk
naar die wereld toe gebring. Hy het dit moontlik gemaakt vir ons om weer in verhouding met die Vader te leef, deel van die Koninkryk te word. Maar dit moet ons ook weet. Min mense loop op hierdie smal pad. Mense hou nie van reëls nie. Mense hou nie van grense nie. En die grense wat God vir ons in die woord stel, die merkers wat hy in die, op die pad van die geloof vir ons geplaas het, is nie daar om ons in te perk nie. Is nie daar om ons vreugde van ons te steel nie, maar is juist daar gestel om ons te beskerm, dat ons nie die pad byster raak nie. Die smal pad is die moeilike pad, maar is die pad wat na die lewe lei. En elke mens wat op daardie smal pad is, weet, dit vra soms opoffering, dit vra selfverloning, dit vra seer kry. Alles wat Jesus beleef het, toe hy op aarde die lydingsweg geloop het, dit is wat met jou en my, as Godse navolgers, as navolgers van Jesus Christus, gaan gebeur. Wat een pad loop jy vandag? Volg jy die voorbeeld van die Here Jesus? Want Jesus het self vir ons gesê, as hulle my wat die meester is vervolg, wat gaan hulle dan nie met julle doen? As hulle my doodgemaak het, sê Jesus, wat gaan hulle nie aan julle doen? Al is die smal weg, die moeilike weg, is dit heeltemal binne jou en my vermoë, om deur die krag van Godse gees, en met die aanmoediging van Godse gees, te bly volhard op hierdie pad. Maar hierdie paaie, die smal weg, die breë weg, lei na twee poorte. Die breë poort, waarvan die breë weg die uiteinde is. Baie vind hierdie poort. Baie gaan in by die breë pad se poort. Want hulle hoef niks prys te gee nie. Hulle hoef niks op te offer nie. Hulle kan met al hulle eie idees, al hulle eie keuses, al hulle sonde, hulle kan met al daar die bagasie wat hulle dra, kan hulle op die breë pad bly loop, en hulle kan doen net soos wat hulle wil, want God forceer niemand om gehoorsaam aan hom te lewe nie. Maar die uiteinde van daai breë pad en daai breë poort is die verderf. Die tweede plek waarvan Jesus praat is die smal pad en wat na die klein poort toe lei. Nou om dit te verstaan moet ons so 'n bietjie kennis hê van die boustrukture van daai tyd. Die stadsmure wat om die stede gebou was, was om die mense wat binnen die stad bly te beskerm. Laatmiddag, wanneer die son ondergaan, dan is daai stadsmure se poorte toegemaak, sodat die mense wat tussen die mure bly veilig kan wees. So as jy as reisiger by die stad opdag na sononder, was die stad se poorte toe. En daar was net een manier hoe jy in die stad kon inkom. En dit is wat hulle noem hierdie klein poort. Jesus het ook op een stadium gepraat van die kameel se oog, die oog van 'n naald. Nou ons weet, vir ons doeleindes, dis nou nie 'n naald wat in die Bybel bespreek word, soos wat ons nou 'n naald ken nie, maar vir ons doeleindes sal hierdie naaldbeeld ook goed werk. Net soos wat het vir ons baie moeilik somtijds is om 'n stukkie gare deur 'n naaldse oog te kry. So moeilik is dit, om deur daai smal poort in die stad in te gaan. Want, as die massas kon inkom deur daai opening, dan was die mense binnen nie meer veilig. Vir iemand om in die stad te kon ingaan deur hierdie smal poort, moes hulle as ware neerbuig en kruip deur daardie ingang. En daar was net genoeg spasie vir hom of vir haar as persoon, as enkeling om daar deur te gaan. Hulle moes hulle bagasie buite die stadsmure los. Hulle moes hulle wapens buite die stadsmure los. Hulle diere buite die stadsmure los. Hulle moes alles aflê, sodat hulle self deur daardie smal poort kan ingaan om veilig in die stad te wees. Verstaan ons dalk nou waarom Jesus sê dat die mense op die breë pad is baie,
Maar die mensen op die smalpad is min. En die wat die smalpoort, die klein poort ingaan, is min. Hulle vind het niet. Als jij dier die poort in die stad wil ingaan, als jij bij die Vader wil uitkom, moet je je knieën buig, moet je je bagasie aflee, en moet jij werkelijk waar voor die Here gaan staan, net soos jy is. Die noupoort is net groot genoeg voor jou mens alleen. Als je wil, als je achter Jezus wil aankruip, zal je bij die Vader komen. In Johannes 10 praat Jezus van die schapen wat naar zijn stem luisteren. En die schapen ken zijn stem en die schapen volg hom. En Jezus zei, als die schapen die rom in die kraal ingaan in Johannes 10, zal hulle ingaan in weiding hee, en hulle sal lewe hee, en hulle sal die lewe in oorvloed hee. Twee paaie, twee poorte, twee bestemmings. En ik hoop jy begin al iets achterkom, dat Jezus met opzet dit so eenvoudig hou, dat hij wil amper sê, vir ons net twee keuses gee. Die breë pad lei naar die verderf. Nou die woord verderf herinner my so aan die woord bederf. Iets wat bezig is om bederf te bederf, is bezig om af te gaan, is bezig om te verrot, is bezig om dood te gaan of slaat dood. Dit ruikt niet meer vars nie. Dit ruikt niet meer lekker nie, dit ruikt naar die dood. Die smal pad met die smal poort, sê Jezus, lei na die lewe. Nie net fysische lewe nie, maar hemelse lewe. In verhouding met God lewe. 'N baie belangrike les wat Jezus vir ons kom leer hier in Matteus 7. Daar is net twee groepe mense in hierdie wêreld. En hulle word gekenmerk deur hulle pad wat hulle loop, en dier die vruchte wat hulle dra, en dier die bestemming waarin hulle op pad is. Jy kan nie op die breë pad wees en goeie vruchte dra nie. Nie vruchte wat by die bekering pas nie. Nie die vrucht van die gees nie. Maar as jy op die pad loop wat Jezus vir ons kom wys het, die beproefde pad is, die smal weg is, die pad wat naar die lewe lei, dan draai jy goeie vruchte, vruchte wat bij die bekering pas, vruchte wat die Vader in die hemel verheerlik. Op die breë pad is daar mense van elke soort. Op die smal pad is hulle wat die knie gebuig het voor God die Vader en wat in gehoorsaamheid aan Gods woord lewe. Ja, dit lyk somtijds asof hulle wat op die breë pad is, baie vreugde en baie blydskap beleef. Maar hulle weet nie wat die uiteinde is van die pad waarop hulle is nie. En dit lyk vir ons asof hulle wat op die smal weg is, geen vreugde, geen vrede beleef nie, dat het net 'n klomp reëls is wat nagekom moet word, en dat het met hulle swaar gaan, dat het met hulle moeilik gaan. Maar wat ons nie sien van hulle wat op die smal weg is nie, is dat hulle vrede met God ervaar, want die sonde wat tussen hulle en God gestaan het, is weggeneem. Dat hulle die vreugde van God ervaar, want daar is lewe, ewige lewe in hulle harte, en niks van die swaar kry van die lewe kan ooit die vreugde van hulle steel nie. God wil vir jou vreugde en vrede gee. Maar hy vra van jou om 'n keuse te maak. Wat is jou keuse vandag? Loop jy die breë pad na die breë poort? Volgens jou eie keuse en jou eie bestellings en jou eie sondige natuur, die pad wat na die verderf lei, of loop jy die smal pad saam met Jesus? 'N pad wat somtijds opdraande is, 'n pad wat somtijds moeilik is. Maar die uiteinde daarvan is die lewe, die ewige lewe by God. Daar is net een van twee keuses. In hierdie gedeelte Matteus 7 is baie duidelik.
Daar is een breë pad met een breë poort wat naar die verderf lei. Daar is een smal pad met een nauw poort wat naar die leven lei. Daar is niet een middenpad nie. Daar is niet een middenpoort nie. Daar is niet een derde keuze nie. En daar is net twee groepen mensen. Hulle wat doen wat die Heere van hulle vra, hulle wat doen wat hulle eie vlees vir hulle voorskryf en wat God nie wil hê hulle moet doen nie. Daar is nie een neutrale groep wat so tussenin kan met die wereld speel en aan die andere kant steeds die Heere dien nie. Jy dien die Heere of jy dien die wereld. Jesus' boodskap was nooit populair nie. Daarom het hulle hom vervolg en daarom het hulle doodgemaak. En Jesus' boodskap is vandaag nog niet populair nie, want mensen hou niet daarvan om aan banden geleid te worden. Nie, hulle wil self keuses maak. En God geeft vir jou die vrijheid om te kies. Hij forceer jou nooit om te kies wat hij wil heen. Maar onthou niet. Ons keuses het gevolgen. Wat kies jij? Kies je die leven of kies je die dood? Kom ons bid saam. Heere, dank je dat u voor ons die eeuwige leven gee als een geschenk. Ons hoef je daarvoor te werken, nie, ons hoef dit niet te verdienen. U het alles gedoen wat nodig was aan die kruis om al ons zonde van ons weg te was. Om ons een nieuwe verhouding met u, die levende en die heilige God, te laat leef. En wat u vraag, Vader, is dat ons, Jezus Christus, en die offer wat hij aan die kruis gebring het, volledig zal aanvaar. En dat ons uit dankbaarheid een leven zal leef, wat u die almachtige God verheerlik. Maar wat ook goede vruchten zal dragen. Vruchten wat bij ons bekering pas, vruchten wat zal wijzen dat ons werkelijk in een verhouding met God leef. Heere, ons wil voor u kom erken dat ons somtijds die eigenschappen vertoon van mensen wat nog so met een voet op die breë pad is. Dank je dat u ons die geleentheid geeft dat wanneer ons bewust raak dat ons niet meer op die smal weg is nie. Wanneer ons bewust raak van omstandigheden en zonde in ons leven, wat ons uit die centrum van Godse wil geneem het, dan kan hy ons naar u toe kom en ons kan het belei en ons kan het erken en ons kan het laat staan. En door die Geestse kracht sal hy ons gehoorzaam maak en gewillig en bekwaam maak om die wil van God te doen. Dank u Heere dat u genade en u liefde so groot is, dat zelfs wanneer ons die pad verlaat, wat u wil hê ons moet loop, dan kom roep u ons, u kom soek ons, want u wil hê dat ons die nou pad, die beproefde pad, die pad wat naar die leven lei, met volharding sal loop. Seën ons Vader, deur die woord wat in ons leef, en deur die Gees wat ons lei. Amen. Forgiveness, the kindness of a Savior.
Geliefdes van ons Here Jesus, ontvang God se seën en gaan lewe met die wonderlike vrede in jou hart, dat as jy in 'n verhouding met God leef deur Jesus Christus, dan hoef jy nie te wonder op watter pad jy loop nie, want God sal jou die regte pad wys. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons hemelse Vader en die krag, die teenwoordigheid van God die Heilige Gees bly by elkeen van julle, nou en vir altyd. Amen.